Die definisie van geloof in Hebreërs is altyd uitdagend. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Die vraag is net, hoe kan 'n mens seker wees van iets wat jy nie kan sien nie? Dog is dit presies wat Moses in ons geheteks beskryf. Hy het volgehou soos iemand wat sy oog op die onsigbare gevestig hou. Wat meer uitdagend is, is die besef dat ons geroep word om vol te hou soos een wat die onsigbare sien en nie net in tye van voorspoed nie, maar juis wanneer alles skeefloop. Hiervoor benodig 'n mens geloof, 'n Christelike geloof wat deur die waarheid aangaande God en sy koninkryk gevorm is. Die waarheid dat God die Vader inderdaad goed is, die feit dat haar krag in Jesus se naam is, die krag en mag waarvan sy opstanding getuig Asook die feit dat ons God barmhartig is. Al hierdie dinge is kernwaarhede wat 'n mens in staat stel om te midde van 'n smeltkroes en vuurdoop sterk te staan in tye wanneer die versoeking groot is om alles in twyfel te trek. Watter waarhede aangaande die Here kan ons te midde van die grootste beproewing deurdra? Bespudier hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat. 20 Augustus. Ai, goeiemôre en baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met Jesus. Ons is hierdie kwartaal by Saam met Christus in die Smilkroes en ons is hierdie week by 'n nuwe les, les 8 om die onsigbare te sien. En ons les vir vandag vir Sondag 14 Augustus is die Vader se oorvloedige Welwillendheid. Ons gehoor teks vir die week se les van ons Hebreërs 11 vers 27 en dit lees soos volg. Deerdie geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Hebreërs 11 vers 27 geklees weer. Deerdie geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien. Hebreërs 11 vers 27. Kom ons op met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons het om weer hierdie nuwe week se lesie deur te gaan en hierdie nuwe dag se les. Hemelse Vader, waar ons kyk na u welwillendheid, wil ek bid Here dat u ons asseblief insig sal gee dat u Gees in ons en ook deur ons wil praat. Ons bly dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Dien ook asseblief te met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre, baie baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Sondag 14 Augustus, die Vader se oorvloedige welwillendheid. Nou, sommige mense kan vra, as God my regtig liefhet, sal hy vir my dit of dat doen? Want soms as ons kyk na ons omstandighede, kan ons wonder, het God my werklik lief? Want as hy my liefhet, behoort dinge anders te wees. Daar is twee denkpatrone wat kan veroorsaak dat ons God se goedheid in twyfel sal trek. Die eerste ene is ons begeer dalk met ons hele hart iets spesifieks en ons glo dit is goed vir ons. En dan is dit moeilik om te aanvaar dat Dit is nie wat God vir ons wil hê nie, dat God iets anderster in gedagte het. Die tweede denkwyse dat ons ervarings wat ons glo nie met mekaar ooreenstem nie. Ons kan glo ehm um, dat iets goed lyk, dit voel goed, dit klink goed, dit proe goed, dan moet dit mos goed wees. En dan word ons kwaad vir die Here, want dat die Here vir ons nie hierdie dinge vir ons gee nie, hierdie dinge wat ons sien as goed nie. En dit is net moeë hier waar ware geloof in werking begin tree in daardie tye wanneer jy in die versoeking kom om God te wantrou en te wonder oor sy goedheid. Nou as ons gaan kyk na Romeine 8 vers 28 tot 39 sal ons sien dis 'n kragtige skrifgedeelte waar God se goedheid teenoor sy kinders beskryf word. As gelowiges loop ons die gevaar om God se goedheid in twyfel te trek wat in hierdie skrifgedeelte 'n uh, kan 'n mens help om hart en verstand hierdien te beskerm. Nou kom ons kyk na Romeine 8 vers 28 tot 39 en dit lees: En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede bewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, dit het hy ook van tevore verordeneer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborenel kan wees van baie onder baie broeders. En die wat hy vir te voore verordeneer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. Die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met hom ook alles genadiglik skenk nie? wisselbosskulling inbring teen die uitverkorenes van God. God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het. Ja, nog meer. Wat ook opgewek is, wat ook aan die regterand van God is, wat ook vir ons intree. Wie kan ons skeu van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid, of vervolging of honger of naaktheid? of gevaar of swaard soos geskrywe is op u ontwil word ons die hele dag gedood ons is gereken as slagskape maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefhet want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenswordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skeu van die liefde van god wat daarin Christus Jesus ons Here is nie. Nou in vers 32 word daar 'n baie belangrike punt gemaak. 'n Ander vertaling uh, sê dit soos volg. God gee so baie vir ons op dat hy nie eers sy eie seun se lewe gespaar het nie. God het hom in ons plek laat doodgaan. As hy bereid was om so ver vir ons te gaan, sal hy bos enigiets vir ons doen. En hierdie gedagte dan Dit kan 'n teenvraag wees. Dat teen jy hierdie vraag in die begin wat ons vra, het God my werklik lief? Want as hy my liefhet, behoort dinge op ons anders te wees. Dan kan ons 'n teenvraag vra: Hoe op dese aarde kan dit wees dat God sy seun stuur om vir ons te sterwe, net om later in 'n narre en in halige wese te ontaard? Waarop kom dit neer? Dat hierdie waarheid oor God wat so vrygewig teenoor die mens is, sus blyk uit die soendood van Christus 'n sterker indruk moet laat as al die vertwyfeling wat 'n vierdoop en smeltkruis kan bring. Die vraag aan die einde van die dag. Hoe is dit moontlik dat hierdie waarheid oor die goedheid van God 'n sterker impak in 'n mens se lewe as vertwyfeling kan hê? Ruim tyd in om die volgende waarheid te bepeins. Dat God ons sy seun geskenk het op 'n ou plek te sterwe en dat daardie ongelooflike weldaad op 'n magdom verskillende meniere tans vir jou voorgesit word. Watter uitwerking het hierdie besef op jou geloofslewe? En dan wil ek afsluit met hierdie eiste gedeelte wat so mooi is. Rubiele 8 vanaf vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie beewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is want die wat hy van tevore geken het die het hy ook van tevore verordene om gelyk vormig te wees in die beeld van sy seun sodat hy die eerstgeborelik kan wees onder baie broeders en die wat hy van tevore verordene het die het hy ook geroep die wat hy geroep het die het hy ook geregverdig en die wat hy geregverdig het die het hy ook verheerlik Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun die gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie die same wat hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is wat ook in die regterhand van God is wat ook vir ons intree. Wie sal ons skeu van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid, of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaard, soos geskrywe is, op ied wil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Maar aan al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur Hom wat ons liefgehad het. Want ek is versekerd dat geen dood of lewe of engele of owerige hofmagte of, of deuswordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skeu van die liefde van God wat daar Christus Jesus ons se Here is nie. Maandag 15 Augustus in die naam van Jesus. Nou Jesus sê in Johannes 14 vers 14 as jy iets in my naam vra sal ek dit doen. En Jesus se bediening op die aarde was vinnig besig om tot 'n einde te kom. En Jesus was die bron en ondersteuning en die aanmoediging van die disippels se se behoud. En Jesus sou billike kort hemel toe gaan en dit sou verwarring en magteloosheid veroorsaak het. Hulle sou Jesus nie meer fisies kon sien nie. Nogtans skenk Jesus hulle 'n merkwaardige belofte in Johannes 14. En ons gaan lees Johannes 14 vers 1 tot 14. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. En die huis waar my Vader is, daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan vir julle plek te berei. En as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe leef, sodat julle ook kan weet waar ek is. En waar ek heen gaan weet julle, die weg ken julle. Thomas sê vir hom: Jare ons weet nie waar die gange en hoe kan ons die weg ken? Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het en van nou af ken julle hom en het julle hom gesien. Filippus sê vir hom: Here, toon ons u Vader, dit is vir ons geloeg. En Jesus sê vir hom: Ek is so lank al by julle en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy toe ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is, en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glo my dat ek in die Vader is en die Vader in my, of anders glo jy terwylle van die werke self, voorwaar voorwaar sê vir julle. Wie in my glo Die werke wat ek doen sal hy ook doen en groter werke doen as dit. Al wat ek na my Vader gaan en wat julle ook al by my naam vra, dit sal ek doen sodat die Vader in die seun verheerlik kan word. As jy iets in my naam vra, sal ek dit doen. In verse 13 en 14 beloof ons dat wat ons ook al in Jesus se naam gaan vra, dat hy dit vir ons gaan doen. En dit is hoekom ons ons gebede gewoonlik afsluit met die woorde in Jesus se naam. Amen. Wat bedoel ons gewoonlik met hierdie sinsnere aan die einde van ons gebede? Wat bedoel Jesus daarmee wanneer hy ons aanmoedig om te bid? En watter leidrade is daar in hierdie skrifgedeelte wat mense help om te verstaan watter punt Jesus hier as sy disippels probeer tuisbring? Nou een ding wat ons verseker van kan wees, is dat wanneer ons iets in Jesus se naam vra, dat die ganse hemel in samewerking is vir die persoon wat bid dat die engele van die hemel doelig is om ons al kan ons hulle nie sien nie. Vanuit die troonkamers teen die stuur die Here sy engele in Jesus se naam ten einde ons gebede te verhoor. Nou, as ons in die naam van Jesus bid, mag ons dalk ons oopmaak en alles lyk presies dieselfde. Die, die Bybel praat van die krag van God en ons lees waar dit skouspel agtige wyse tentoongestel is soos Toe Jesus die storm stil gemaak het. Maar nietemin vermag die Here ook dinge stilweg en ongesien. Byvoorbeeld toe Jesus in Getsemane was en gebid het Vader as dit moontlik is dat hierdie beker by my verbygaan sonder dat ek daarvan moet drink. Die beker het nie verbygegaan nie sonder dat Jesus daarvan moes drink nie. Maar God het 'n engel gestuur om Jesus te versterk. So dalk gebeur daar niks dramaties na jy gebid het nie. Oudoulet. Dit beteken nie dat God stil sit nie. Allemins, hy's wel besig om iets vir jou te doen. Die vraag aan die einde van vandag, lees weer deur Johannes 14 vers 1 tot 14. Stel jou die volgende voor terwyl jy so lees. Dat Jesus direk van aangesig tot aangesig met jou praat. Watter hoop en aanmoediging kan jy uit die beloftes in hierdie skrifgedeelte put? Vra jou egter ook die volgende af. Watter dinge in my lewe keer dalk dat hierdie beloftes vir my bewaarheid word. Tot watter veranderings moet ek my aktief verbind? Wel, daar's baie, en dit is 'n persoonlike vraag vir elkeen van ons. Maar ek dink wat 'n bron kan wees vir baie van ons. Ons lesing Romeine 8 vers 5 wat sê want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge want wat die vlees bedink is die dood maar wat die gees bedink is lewe en vrede en daarom dink ek ons moet bewaar en bewaak wat ons dink want dis die bron van ons sones is daarin ons gedagtes en dan sluit ek dan af met hierdie pragtige gedeelte van Filippense 4 vers 8 wat sê verder broeders alles wat waar is alles wat eerbaar is alles wat regverdig is alles wat rein is Alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit. Dinsdag 16 Augustus, die krag en mag van Jesus se opstanding. Nou die lesie begin om te sê die opstanding is die antwoord op 'n groot probleem. Nou wat is daai probleem? Die probleem is magteloosheid, die magteloosheid van die mens. Nou wanneer ons dink aan die lewe, die dood en die opstanding van Jesus, dan speel die dood 'n baie groot rol. Ons kan amper sê die belangrikste rol, want dit is tog dit wat ons verhouding met God reggestel het. Dit is waar. Maar die opstanding het te doen ook met die verlossing van die mens. En dit is 'n besonderse belangrike sy van die plan van verlossing. Nou Jesus se opstanding en die dood is natuurlike vooruitwysing op die opstanningsmôre. Maar Jesus se opstanding wys ook na Jesus wat aan die regterhand van die Vader gaan sit het. Dit wil sê 'n posisie van mag en gesag ingeplaas is. Nou hierdie einste krag, hierdie wat die opstanding moontlik gemaak het, kom ons nou by die opstandingskrag. Hierdie krag stel die Here ook tot ons beskikking. Nou ons gaan kyk na Efesiërs 1 vers 8 tot 23. Sal ons sal sien Paulus praat van die krag van God. Ek kom ons kyk wat leer hierdie verse ons oor die opstandige krag en watter hoop en beloftes kan ons persoonlik elkeen uit hierdie skrifgedeelte put. So kom ons gaan kyk Efesiërs 1 vers 18 tot 23. Verligte oë van julle verstand sodat jy kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is en wat die uitnemele grootheid van sy krag is vir ons wat glo dat die werklik van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan die regterrand in die hemele bo alle owerhede en mag en krag en heerskappye en elke naam wat geloof word nie alleen in hierdie wêreld nie waar ook in die toekomsige en hy het alle dinge onder sy voete onderwerf en hom as hoof bo alle dinge aan die gemeente gegee wat sy liggaam is die volheid van hom wat alles in almal vervul. So Paulus se beder vir die Efesiërs was dit hulle tot op 'n bepaalde insig sal kom dat daardie dinge is wat hulle sal besef dat slegs met die hulp van God dat hulle behoorlik sal kan verstaan naamlik dat God ons die hoop op transformasie bied en ons die ewige toekoms gee en dat hy sy krag en mag ten bate van die mensdom ten toon gestel het. So Paulus probeer hier om die vers, verstommende aard en die krag van God te beskryf. Hierdie krag wat tot ons beskikking is. Die krag wat ons vandag tot ons beskikking het, is in die werklikheid dieselfde krag wat die Jesus se opstanding bewerkstellig het. Tog het hierdie opstandingskrag nie net Jesus lewendig gemaak en uit die graf gebring nie. Dit het hom ook tot die hoogste magsposisie verhef, reg al die regterhand van God. Die apostel stop egter nie net daar nie. Die mag wat Jesus by die opstanding ontvang het, is uiters spesiaal. Hyon ontvang die mag en krag om te regeer om aan al sy kinders se behoeftes denkbaar te voorsien en om hierdie dinge boonop vir ewig te doen. Die vraag aan die einde van die dag sê maak 'n lys van dele van jou lewe waarvoor jy die opstandingskrag en mag van Jesus benodig. Nou hier is tog galle gedagte. As ons dink aan hierdie mag wat Jesus uit die dood het opgewek het, is tot ons beskikking dink dit was 'n groot voordeel. Dan vra hulle, so maak hulle natuurlik 'n 'n uh, persoonlike vraag. Maak 'n lys van die dele van jou lewe waarvoor jy die opstaaningskrag van Jesus benodig. Sodra jy daarmee klaar is, kan jy bid dat God jou deur sy opstaaningsmag en krag uitkoms vir al daardie behoeftes sal gee. Terselfdertyd kan jy jou afvra, hoe kan ek beter dink en beter optree? sodat die krag en mag van Jesus se opstanding uiting in my lewe kan vind. En ek het hierdie gedeelte bygesit en ek sluit hiermee af. Kolossense 3 vers 1. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge wat daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Wanneer Christus wat ons lewe is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Maak dood dan julle leede wat op die aarde is, naamlik hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderdienste is, waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, waar jy ook vroeër gewaantel het, toe jy daarin geleef het. Maar nou moet jy ook dit alles aflei baarbektoringe, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit die mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat julle die ou mens met sy werke afgelê het en julle heel met die nuwe mens bekleë het wat vernuwe word tot kennis en na die beeld van sy Skepper. Waar daai Griek en Jood besnedene en onbesnedene, barbaars, skith, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in en aan al. Bekleër hulle dan as uitverkorenes van God Heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, gordtierenheid, deederigheid, sagmoedigheid, lankmoedigheid, verdra mekaar en vergeef aan mekaar as te een te die ander geklag het, soos Christus julle vergeef het, so moet julle ook doen. En bekleë julle bo dit alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is, en laat die vrede van God, waartoe julle ook in een liggaam geroep is, in julle harte heers en wees dankbaar. Woensdag 17 Augustus om al ons laste te dra. Nou daar's 'n bordjie iewester wat sê, ehm, um, waarom nou bid as jy jou eider kan bekommer? En ek het eers gevra ons tog ek het lees, maar toe ek verstaan wat dit sê, waarop dit sin speel het geglimlag. Want hoe dikwels laat ons toe dat komer die oorand kry. Terwyl ons na die Here kan gaan en dit na nou hom toe kan neem. Nou iemand het een keer geskryf en hierdie is vryvertal, ietsie soos het jou lewe so verstrengeld soos 'n kraineus van koeke geword gee dit dan net vir God hy sal al die knope uithaal en die Here wil ons so bitter graag help maar 'n mens is geneig om vas te klou aan al ons probleme tot soveel dat ons tot by 'n breekpunt kom voor ons onsself uiteindelik aan die Here wend nou die lesie vra af vir ons ons moet kyk na 1 Petrus 5:7 wat Da Pieter is hierso van Psalm 55 vers 23 gekry. En hulle hulle vra wat is die kernboodskap wat Paulus hier probeer tuisbring? En hulle vra ook kyk nou Mattheus 6 vers 25 tot 33. En ek dink uh, Mattheus 6:25 tot 33 wat hier sê dit is basies wat Petrus in 'n opsomming sê want 1 Petrus 5 vers 7 sê werp al julle bekommernisse op hom want hy sorg vir julle. En dismal sies wat Jesus sê in Matteus 6 vers 25 tot 33. Hy sê: "Daarom sê ek vir julle, moet julle nie kwaal oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voetsel in die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie?" Wie tog onder julle kan deur hom te kwel een el by sy lengte voeg. En wat kwel julle heel oor klere, let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat self Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word so beklee, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle julle nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie want na al hierdie dinge soek die heidene want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word Nou hierdie 1 Petrus 5:7 wat sê werp al julle bekommernisse op hom want hy sorg vir julle dit is tog 'n een eenvoudige vers Dis nie moeilik om te verstaan nie daar's niks verborge daarin nie. En hierdie woord om dit te werp beteken mos om dit weg te gooi, weg van jou af. Wat 'n pyn en wat 'n kommer en wat 'n besorgdheid daar ook al kan wees, het niks meer met jou te doen nie. Maar dit verdwyn nie net in die niet nie. Nee. Ons gee ons bekommernisse aan ons hemelse Vader en hy beloof om dit uit te sorteer. En dit is presies wat Jesus ook vir ons in Matteus sê. So die probleem is nie dat dit moeilik is om ons bekommernisse op hom te werp nie. Die probleem is dat dit klink te goed om waar te wees. Dit klink net te maklik te wees. Nou die oorsake van die kommer in elkeen van ons se lewe is verskillend. Dalk kan dit werkdruk wees, dalk miskien is dit kritiek of miskien is jy verstote of ongeliefd, dalk dit gelike probleme of gesondheidsprobleme. Ehm um, dalk kan dit wees dat jy nie in die oë van die Here goed genoeg voel nie. Dat jy voel dat die Here se siening omtrent jou is dat hy jou nie kan vergewe nie. Wel, nog 'n rede is dat 'n mens so vasklou in ons probleme omdat ons glo dat niemand anders dit kan uitsorteer soos ons self dit moet uitsorteer nie. Maar Petrus wil graag hê dat ons van hierdie sieningswyse moet verander. Dat ons dit moet heroorweeg want God gee werklik vir ons om. Nou, dit laat 'n mens miskien wonder, maar gee die Here dan werklik om wanneer ek op 'n randjie van 'n erg skenning staan of uh, wanneer wanneer daar 'n uh, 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 ek soos 'n nul op 'n kontrak voel? Want die Bybel sê dat sy besorgdheid so erg is dat hy bereid is om enige situasie te transformeer. Maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is nie. Die vraag aan die einde van vandag is: Watter dinge maak jou diees daar bekommerd? En dis natuurlik 'n persoonlike vraag. Is daar werklik enige probleem wat bo die Here se vuurmaakplek is, ongeag hoe geldig of hinderlik hulle ook al mag wees? Ons glo wel is waar dat God bewus van al ons probleme is en dat hy dit kan oplos. Wat is dan die groot probleem? Miskien dat ons nie glo dat hy dit sal oplos soos ons dit opgelos wil hê nie. Bepin hierdie laasgenoemde en vra jouself af: Is dit dalk waarom ek so aan my probleme vasklou? Dat ek glo dat hy dit gaan oplos op 'n manier wat ek dit nie wil so hê nie. Hier is 'n gedeelte wat ek mee wil afsluit en dit is besaak excuses. Spreuke 3 vers 5 tot 8. Wat for ons sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jy eie insig nie. Ken hom en al jou we, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oën, vrees die Here en wyk af van wat van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwiking vir jou gebeente. Donderdag 18 Augustus, steeds getrou wanneer ons hom nie kan sien nie. Nou dit is 'n vreeslike ding om te dink dat niemand omgee wat met jou gebeur nie maar daar is soveel erger as mense moet dink dat God nie omgee nie en die stam van Juda wat as ballinge in Babelon weggevoer was dit is sekerlik vir hulle gelyk dat God nie omgee nie dat dat God nie omgee wat met hulle gebeur nie want hulle was steeds in ballingskap gewees en hulle het uh, wel teen God gesondig en hulle het natuurlik gevoel as uitgeworpenes Maar Jesaja kom met vertroosteninge woorde in hoofstuk 14 waar hy onder andere sê soos in vers 11 waar hy sê soos 'n herder versorg hy sy kudde die lammers maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors hy sorg vir die lammeroeie maar hulle was reeds so lank in ballanskap gewees en hulle het begin wonder waar is God hulle het dan geen teken gesien dat God omgee nie. Nou kom ons kyk na Jesaja hoofstuk 40. Ons gaan lees vers 27 tot 31 en die vraag wat gevra word hierso is op watter maniere beskryf die profeet die Here hier? Die volk wat in vers 27 as die stamvader Jakob versinnebeeld word, het soos volg geredeneer: Die Here sien nie raak wat van my word nie, my reg gaan by my God verby. Hoe bewys Jesaja se beskrywing van God hierdie sienswyse verkeerd. Nou kom ons kyk Jesaja 40 vers 27 tot 31. Waarom sê jy dan o Jakob en spreek jy o Israel, my weg is vir die Here verborg, hy my reggang by my God verby. Weet jy dit nie of het jy dit nie gehoor nie? 'n Ewige God is die Here, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie, daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Hy gee die vermoeide krag en vermenigvuldig sterkte vir die wat geen kragte het nie. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels soos die arende. Hulle hartklop word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Nou in dieselfde sin as jy kyk na die boek Ester, was daar ook 'n groep Jode gewees. Ehm um, wat wat ook miskien kon gedink het die Here het van hulle vergeet. En as jy kyk na die boek Ester, hierdie hierdie hele drama wat dan afspeel, soos as die mens die verhaal lees, kan 'n mens duidelik God se ingryping sien. Hoe dat die Here sy volk van 'n gewisse dood verlos het, hulle gered het. Tog beskryf die verhaal in Ester Ester nie net iets wat in die verlede gebeur het nie. Mara simboliseer ook 'n toekomstige gebeurtenis wanneer die kinders van die Here weer vervolg gaan word en daar weer 'n wet bekragtig sal word ten einde om hulle uit te wis. Openbaring 13 vers 15 praat daarvan. So te midde van sulke verskriklike omstandighede is dit maklik om dan te dink, "Maar God het my versaak." Maar ons moenie egter oorgee aan vrees nie. Dieselfde God wat sy uitverkore kinders in die verhaal van Ester gered het, sal hulle ook ten tye van die eindkrisis red. Dieselfde wat God gedoen het met met Israel en hulle uit Babelon uit ballingskap uit weggevoer het, teruggebring het na sy huis van aanbidding toe, so gaan die Here ook dieselfde met ons doen. Die vraag aan die einde van die dag, in sy boek het ons gesien hoe dat Jesaja die Here aan die Joodse ballinge beskryf het. Hoe hoe sal jy die Here beskryf aan mense wat voel dat God uit hulle lewens verdwyn en hulle verwerp het? Hoe sal jy daardie persone tot ander insigte probeer bring, naamlik dat hulle die lewe met die oë van geloof behoort te aanskou en nie met menslike oë wat net op die sigbare staat maak nie? En ek het hierdie gedeelte gekies vir ons om hier af te sluit, maar voordat ek uh, uh, ons vra dat ons daai gedeelte lees, het ek een van my Bybelstudente Um ek het hierdie probleem gehad. Hoe sal jy die Here beskryf aan mense wat voel dat God uit hulle lewens verdwyn en hulle verwerp het? Maar al wat ek kon gedoen het, is ek kon 'n getuienis lewer van wat God vir my gedoen het. En um ek het vir daai persoon voorgestel spandeer elke dag net 15 minute in innige gebed met die Here en die studie van sy woord. Begin net met 15 minute en jy sal sien dat die Here met jou begin praat. Jy sal begin sien die hand van die Here in jou lewe en wat Hy wil vir jou lewe is. En ehm um, ek kan dit sê want ek praat uit ervaring uit. Ek weet, ek weet God is getrou. Ek wil afsluit met hierdie volgende gedeelte. Want die vraag is hierso, uh hoe sal jy daardie persone tot ander insigte probeer bring, naamlik dat hulle die, die lewe met die oë van geloof behoort te beskou en nie met menslike oë wat net op sigbare dinge staatmaak nie. En hyso kry ons Psalm 34 vers 7 tot by vers 10 wat sê Hierdie elendige het geroep en die Here het gehoor en hy het hom uit al sy benoudheid verlos. Die engel van die Here trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Smaak en sien dat die Here goed is. Welgeluk salig is die man wat by hom skuil. Vrees die Here, o sy heiliges, want die wat hom vrees het geen gebrek nie. Vrydag 19 Augustus. En hier is ons twee aanhalings wat ons kan lees. Hierso die een is in Manuscript Releases, Volume 6, bladsy 226 en die ander ene is uit Testimonies for the Church, Volume 3, bladsy 555. Nou hierdie laaste ene gaan ons wel na kyk want dit is een van die vra vrae vrae hier oor. En jy kan sien ek het 'n bietjie verander hierso. Het hulle met vir my biekie meer makliker te maak want ek het eers gevra ons gewonder wat staan hier maar ehm um, ja vir my wat nou nie so so goed opgelei is nie het ek net bietjie beter gemaak. Miskien help dit vir u ook, maar ons sal nou daarna kyk. Ons het vandag vier vrae en die eerste vraag vra soos volg: Bespreek die volgende in klas tyd. En ek wil u vra en aanmoedig asseblief bespreek dit ook hier so in die kommentaar gedeelte gesels asseblief met ons kom ons kry 'n lekker geselskapie aan die gang dat ons mekaar kan deel wat ons wat ons geleer het of wat ons ervarings is. Dit sê die volgende: die dinge waaraan ons glo wat ons nie kan sien nie, dinge wat ons weet bestaan maar wat nietemin nie waarneembaar is nie. Nou met ander woorde soos 'n uh, selfoon se sein, jy kan nie die sein sien nie, maar jy het wel die sein op die foon. Ehm um, sulke tipe dinge. Nou voor die voor die vraag gevra. Hoe kan dit ons help om te verstaan wat dit beteken om die onsigbare te sien? Nou ek het julle gesê dinge wat ons ervaar maar nie sien nie. Want daar word van die Heilige Gees gepraat. Van die Heilige Gees kan nie gesien word nie, maar ons kan sy werking sien as ons gaan kyk na die wind, net soos wat die wind doen. Jy kan nie die wind sien nie. Jy weet van waarof hy kom, waar hy heen gaan nie, maar jy kan sien die wind waai in die blare, wat die blare van die bome doen. En Gesels 'n bietjie, vra praat met ons in die kommentaar hoe u hierdie gedeelte sien. Vraag 2. Bespreek Woensdag se slotvraag. Nou kom ons kyk uit Google weer wat was Woensdag se slotvraag geweest. En Woensdag se slotvraag, wag, was, was watter dinge maak jou dese so bekommerd? Is daar werklik enige probleem wat bo die Here se vuur maak plek is, ongeag hoe geldig of hinderlik hulle ook mag wees? Ons glo wel as waar dat God bewus van al ons probleme is en dat hy dit kan oplos. Wat is dan die groot probleem? Miskien dat ons nie glo dat hy dit sal oplos soos ons dit opgelos wil hê nie. Bepeins laasgenoemde en vra jou af, is dit dalk waarom ek so aan my probleme vasklou? So, ehm, um, stel dan, hoe dikwels bevind ons ons in sulke situasies? Wat kan ons doen? om die Here beter te vertrou. Dit wil sê te aanvaar dat Sy weg die beste is selfs al is dit nie hoe ons dit wil hê nie. Ja, dit is baie moeilik. As ons 'n ding op 'n spesifieke manier wil hê, maar die Here sê vir ons nee, jy gaan dit nie so kry nie, dit gaan nie so gebeur nie. Ehm um, en dit is baie keer moeilik om te weet dan. Maar soos wat ek altyd sê, die enigste manier is om God te vertrou en dan daardeur soos wat ons deerdra getuienis te in ons eie lewens dat dis miskien nie wat ek gedink het moet wees nie maar kyk wat dit God gedoen daardeur en ek dink almal van ons as ons mooi gaan terugkyk gaan ons sulke gevalle kry en dit moet ons versekering wees dat is Here my toe deerdraat miskien op maniere wat ek nie verwag het nie dan sal hy my ook nou deerdra en dan vraag 3 en dit gaan oor die aanhaling hierbo Wat sê 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy twyfel en op 'n uh, op opponerende invloede die stryd aan sê. Nou ek het dit bietjie verander net vir my makliker te maak om julle nou wys, maar die vraag wat hier gevra word en dat dit tot iets geweldig kosbaar lei wat van groter waarde as die dierste juwele is. Hoe behoort dit die lig waarin ons sulke konflikte beskou te verander? Kom ek lees dit hierdie aanhaling vir u soos wat ek hom reggemaak het. Dit sê en dit is uit uh Testimonies for the Church volume 3 bladsy 555: 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy teen twyfel en, en openerende invloede invloede stry. Gaan ek dit weer lees. 'n mens se geloof gaan van krag tot krag wanneer jy teen twyfel en openerende invloede stry. Die ervaring wat 'n mens uit silwer beproewingsput is van groter waarde as die duurste juwele. Met ander woorde, wanneer ons moet veg teen twyfel, wanneer ons moet veg teen openerende invloede, as ons daarteenoor moet stry. Dit wat ons kry deur daai daai stryd uit is baie baie waardevol. Dit is dierder, meer dierbaar van groter waarde as die duurste juwele wat die aarde aan 'n mens kan bied want geld kan dit nie koop nie slegs daarië stryd wat ons kan stry teen twyfel en opnerende invloede so hulle vra hierson hoe behoort dit die lig waarin ons sulke konflikte beskou te verander met ander woorde as ons in sulke konflikte kom 'n konflik waar ons ehm um, miskien wellike of ons wil begin twyfel moet ons weet dat as ons aan die Here gaan vashou, as ons nie gaan toelaat dat twyfel ons onderkry nie, het ons 'n bietjie sterker geword, het ons 'n bietjie meer geloof ontvang, het ons 'n bietjie meer sterker geword in ons wandel met die Here, sodat ons beter getuienisse vir hom kan wees. En dan, die laaste vraag. Vraag 4. Die meeste van ons het al gesien hoe mense en selfs Christene in situasies beland waar die uiteinde na ons mening verskriklik was. Ten spyte van ons gebede en beste pogings het die situasie op die slegste wyse denkbaar verloop. En ek is seker u het dit al so ook ervaar. Die vraag is: Hoe verstaan 'n mens dit in aggenome die dinge wat ons tot dusver ontdek het? Julle weet ek moet sê, daar gaan dinge wees op hierdie wêreld wat ons nie die antwoorde vir het nie. Daar gaan dinge wees wat ons ons hande gaan saamslaan en net sê: "Here, hoekom?" Maar eendag kan ons verstaan. Eendag sal die Here alles aan ons openbaar. En omdat ons al reeds in ons lewens ervaar die getrouheid van die Here, die die dinge waar hy ons, die klein dingetjies waardeur hy ons gedra het, kan ons weet die Here se wil is die beste. Ek wil graag afsluit met hierdie volgende gedeelte. En dit is in Hebreërs 11 vers 32 tot 40 en dit lees: En wat sal ek nog meer sê? want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak en Samson en Jefta, Dawid en Samuel en die profete sou verhaal wat deur geloof koninkrye oorweldig het, geregtigheid uitgeoefen, beloftes verkry, bekke van leues toegestop, die krag van vuur uitgeblus, die skerpte van die swaard ontvlug, krag hy swakheid ontvang het, dapper gewees het in die oorlog en leers van vreemdes op die vlug gedryf. Het, vrou wat hulle dode deur opstanding teruggekry. So al ons, ons ons sien in die Bybel al hierdie groot wonderwerke waar God gebede verhoor het en hierdie groot dinge laat gebeur het. Maar ons lees ook die volgende. En ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie om 'n beter opstanding te verkry. Ander weer het die proef van bespottinge en geeselinge deur staan, ook van boeie en gevangenisse. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek deur die swart vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gelei, hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in die spilonke en skeer in die grond. En alhoewel hulle almal hierdie geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie. So hierdie mense het hierdie moeilike dinge gegaan. Hulle was verdruk, mishandel, die vreeslike dinge met hulle aangevang gewees. Hoekom? vers 40 omdat God iets beters oor ons beskik het sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. So ons gaan deur hierdie dinge, maar ons moet weet wanneer Jesus kom, gaan ons opwek met nuwe liggame en die begin van 'n nuwe koninkryke, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar daar geen pyn of moeite of lyding gaan wees nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot vooruitsig. Dat Here ja Ons gaan baie moeilikhede hiersou ervaar. Maar ons weet, Here, U is getrou. Ons weet, Here, dat U hou vir ons die lewenskroon. U hou vir ons ewigheid van vrede. Help ons, Here, asseblief om ons oorgevestig te hou op U beloftes. Help ons, Here, asseblief dat ons sal vashou aan dit wat ons nie sien nie, maar Here, waarvan ons getuienis het, want U werk in ons en deur ons. Ons dankie Hemelse Here in Jesus se naam. Amen. Daar sê, dankie dat u saam met ons aangeskakel het vir vandag en vir hierdie week se les. Mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Baie dankie vir elkeen wat die duimskakelaar op druk wat vir ons 'n bydrae maak. Ons waardeer dit baie. Ons wil graag nog soveel meer doen. En ehm um, baie dankie vir u gebede ook. Tot volgende keer. God se ryke seën.